Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 4, Offergawe vir Jesus vir 21 tot 27 Januarie. Ons geheteks vir die week vind ons in Psalm 116 vers 12 tot 14 en dit lees Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Ek lees weer. Wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossinge opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Psalm 116 vers 12 tot 14. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe week se les en vir 'n nuwe dag en hierdie groot voorreg ons het om weer vandag se les te gaan. Heer, sal U ons asseblief seën in U woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi baie welkom by ons bespreking vir vandag se les en baie welkom by hierdie nuwe week se les. Ek wil net vir julle alkeen baie dankie sê dat julle die thumbs up knopie druk en hierdie ook deel met ander. Elke keer as u dit doen, dan gaan die algoritme, as ek dit reg uitspreek, van Facebook en YouTube gaan hierdie dan beskikbaar stel aan meer mense, nie net aan die aan wie u deel nie. Bawoe meer likes, hoe meer gaan dit beskikbaar wees vir ander mense om na te kyk. So baie dankie dat jy op daardie manier ook deel. Hou asseblief aan om vir ons te bid en baie dankie ook vir u wat ons finansiëel ondersteun. Um, en ons vra asseblief die van julle wie die Here geseën het om dit te kan doen om by te dra tot hierdie bediening sodat ons hierdie werk kan verder vat. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Sondag 22 Januarie en die besprekingpunt is motivering om te gee. Ons het God lief omdat hy ons eerste lief gehad het. Wanneer ons gee, is dit as gevolg van hierdie Ongelooflike gawe wat ons het in Christus. Ons lees in Raad oor Rentmeesterskap bladsy 18 die volgende dit sê die Here het nie ons offergawe nodig nie. Ons kan hom nie deur ons geskenke verryk nie. Die Psalmdigter sê dit kom alles van u en uit u hand het ons dit aan u gegee. Nogtans laat God ons toe om ons waardering vir sy genade gawe te toon deur ons onselfsutte gebogings om dit ook tot anderes se beskikking te stel. Dit is die enigste manier waarop dit moontlik is om ons dankbaarheid en liefde aan God te betoon. Hy het geen ander metode voorsien nie. Nou, wanneer ons ons geld aan Jesus gee, is dit 'n manier hoe ons ons liefde aan hom en ook aan ander kan toon. En geld kan 'n baie magtige wapen ten goeie wees. Wat interessant is, die lesie sê vir ons hyso dat Jesus het meer oor geld gepraat as oor enige ander onderwerpe. Een uit elke 6 verse in Matteus, Markus en Lukas gaan oor geld. Die evangeliese goeie nuus is dat God ons van die misbruik van en liefde vir geld kan red. Ken jy iemand wie se lewe verwoes is deur die misbruik en die liefde vir geld? Hoe harde mens hart kan word? Die lesie vra ons om kyk na Matteus 6 vers 31 tot 34 en Deuteronomium 28 vers 1 tot 14. En hierdie het ons al van tevore in 'n vorige lesie gelees, maar die vraag hier word gevra. Wat beloof God om vir ons te doen as ons hom gehoorsaam? Is ons selfsugtig wanneer ons die beloftes van God vir ons toeëien? In Matteus 6 vers 31 tot 34 lees: "Daarom moet julle julle nie kwel en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie. Wat dan al hierdie dinge soek die heidene, want julle Hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwal julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. En dan Deuteronomium 28 vers 1 tot 14 lees ons volg. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. En al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhul as jy luister na die stem van die Here jou God. Geseën sal jy wees in die stad en geseën sal jy wees in die veld. Geseën sal wees die vrug van jou liggaam en die vrugte van jou land en die vrug van jou vee, die aandeel van jou beeste en die aandeel van jou kleinvee. Geseën sal wees jou maankie en jou bakskottel. Geseën sal wees by jou ingang. Ekskuus, geseën sal jy wees by jou ingang en geseën sal jy wees by jou uitgang. Die Here sal maak dat jou vyande wat teen jou opstaan, voor jou verslaan word. Op een pad sal hulle net jou uittrek en op sewe paaye voor jou uitvlug. Die Here sal die seën oor jou gebied in jou skure en in alles wat jou hand aanraak. En hy sal jou seën in die land wat die Here jou God jou sal gee. Die Here sal jou vir hom as 'n heilige volk bevestig, soos hy dit jou gesweer het, as jy die gebooie van die Here jou God hou en in sy weë wandel. En al die volke van die aarde sal sien dat die naam van die Here oor jou uitgeroep is en hulle sal vir jou vrees. En die Here sal die goeie aan jou oorvloedig gee in die vrug van jou liggaam en die vrug van jou vee en die vrugte van die land in die land wat die Here aan jou vaders met 'n eed beloof het om aan jou te gee. Die Here sal sy goeie skatkamer die hemel vir jou oopmaak om reën van jou land op die regte tyd te gee en om al die werk van jou hand te seën en jy sal aan baie nasies uitleen maar self nie hoef te leen nie. En die Here sal jou die kop en nie die stert maak nie en jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan nie as jy luister na die gebooie van die Here jou God wat ek jou vandag beveel om dit te doen. En as jy nie regs of links afwyk van al die woorde wat ek je vandag beveel om ander ander gode aan te loop om hulle te dien nie. Ons bewys ons vrywilligheid om onsself vir God op te offer dierous offergawes. En dit kan 'n baie diep geestelike ondervinding wees. 'n Uitdrukking van die feit dat ons geheel en al ons lewens aan God toevertrou en aan God toewy. Dis maklik om te sê, ja, ek is lief vir God, soos hulle in Engels sê, "I talk is cheap." Maar dis wanneer ons deur ons materiële offergawes gee dat daardie liefde geopenbaar word en selfs daardie liefde verhomfersterk word. Iemand wat 'n verhouding met God het, wat op God vertrou dat God aan al sy behoeftes sal voorsien. Dis die tipe persoon wat graag offergawes gee. Ons offergawes berus op die oortuiging dat ons verlossing in Christus verseker is. Dit is nie 'n tevredestelling of 'n gesoek na aanvaarding nie. Dis liewer offergawe wat uit ons harte uitvloei omdat ons Christus deur geloof as die enigste voldoende bron van genade en redding aanvaar het. Die les vra ons om kyk na 2 Korintiërs 9:6 en 7 en dan word die volgende vraag gevra: Wat sê die Here aan ons hier? Wat beteken die skrifgedeelte soos hy hom in sy hart voorneme om te gee? Hoe kan ons leer om met 'n blymoedige gesindheid te gee? Nou 1 Korintiërs 9 vers 6 en 7 sê: "Maar dink daaraan, wie sparsaamlik saai, sal ook sparsaamlik maai, en wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief." Nou weer eens wat sê die Here aan ons hier? Wat beteken die skrifgedeelte soos hy hom in sy hart voorneem om te gee? En hoe kan ons leer om met 'n blymoedige gesindheid te gee? So wat die Here hier vir ons sê, dat ons met 'n blymoedige gesindheid moet gee. Dit is wat hierdie gedeelte beteken wat hy sê soos hy hom in sy hart voorneem om te gee. Dit moet uit 'n blymoedige gesindheid wees. En hoe kry ons dit reg? Ons lees in Lukas 10:27 waar Jesus hysos sê en hy antwoord en sê jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele krag en uit jou hele verstand en jou naasos soos jouself. Dit kan slegs deur die blymoedige hart wees as ons God liefhet met ons hele hart met ons hele siel met ons hele krag en met ons hele verstand. Onthou nou weer wat die opskrif is van vandag. Ons besprekingpunt is motivering om te gee. Wat is jou motivering om te gee? Ons motivering is God se voorsiening aan ons. Maar nog meer is dit sy voorsiening aan ons deur Christus vir die redding van ons siele. Dis ons motivering. En daar's geen motivering as dit nie as 'n bewys van ons liefde en ons waardering aan God vir die gief van sy seën vir 'n Sondag soos ek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie dat U vir ons so lief is. Here dat U voorsien nie net in ons daaglikse behoeftes nie, maar Here dat U voorsien het in die gee van U seun. Want so lief het U David gehad dat U U enige gebore seun gegee het sodat David in U kan glo en David nie sal verlore gaan nie, maar dat David die ewige lewe kan beërwe. En Here, dit geld vir elke mens. So lief het U ons. En Here, ons het hierdie foreg om ons waardering aan u te openbaar deur die gee van offergawes sodat hierdie liefde ook ander mense kan bereik. Deem ons u Vader baie dankie vir die groot eer om deel te hê aan die plan van verlossing. Weespunt ons elkeen asbief soos ons u meer en meer vertrou en meer aan u gee, Here, sodat hierdie waarheid versprei kan word in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle almal om ingeskakel het. Tot volgende week.